Sy, ek is baie opgewonde om te sê dat ons vandag weer gesels met die Kompasvrou en ons Kompasvrou vandag is Hetty Brits. Al die pad van oorsee af het sy 'n tydjie afgestaan om saam met ons deur te bring. Baie welkom Hetty en dankie dat jy tyd gemaak het. Baie dankie, dis my voorreg om hier te wees. Dis wonderlik. Al die vrouens by die huis wonder seker Hetty Brits. Dit is 'n groot voorreg om Hetty Brits hier te hê op die Kompasvrou. Soos almal weet, die Kompasvrou se passie is nie dat dit ons Heilige Gees ons kompas is nie, maar dat ons 'n kompasvrou kan wees vir ander vroue. En ek dink Hetty staan regtig daai skoene vol veral in opsigte wat sy doen met haar tolltrees en met haar coaching en met haar boeke. En dit is wonderlik om te weet dat Hetty een van die dae by ons in Suid-Afrika gaan wees en dat daar nie net onderwysers en kinders is wat ietsie hier uit kan neem nie, maar dat vrouens ook ietsie hier kan uitneem as 'n mamma, as 'n entrepreneur, as 'n vrou. Ek is seker daar is ietsie wat jy vir hulle ook kan gee om te sê, kom woon dit by, kom geniet dit, kom ontvang iets van dit wat die Here jou mee geseën het om ons mee te kan equip. Wat kan jy vir hulle deel? Mariette, ek is so mal oor die woord kompas, want dis wat ek temperament mee vergelyk. Ons unieke ontwerp wat die Here vir ons gegee het, is ons kompasnaald en ons het elkeen daai noord waarna toe ons Ja. innerlike ontwerp wys en daai dinge wat ons roep. Party hou van 'n verskriklike taai uitdaging. Ek weet jy's van daai soort, Mariette. Ander wil asseblief nie uitgedaag wees nie, wil asseblief hê dinge moet gemaklik en voorspelbaar wees. En Ja. albei daai ontwerpe is 'n kompas wat jou lei na dit wat die Here vir jou het. So by hierdie praatjies wat ons gaan doen, daar by julle en reg oor die land, gaan ek mense help om hulle noord te kry. Ons gaan uitvind saam en op 'n interaktiewe, prettige manier, wat is jou persoonlikheid en wat beteken dit oor die rigting waarna die Here jou stuur. En as jy dit weet en jy aanvaar dit en jy hou opkarring aan jouself en jy glo dat wat die Here jou gegee het goed is en genoeg is, dan kan jy ook ophou karring aan jou kinders en glo dat hoe die Here hulle gemaak het reg is. En dan gaan ons bietjie kyk, hoe dissiplineer mens die verskillende kinders, hoe bou mens verhouding met hulle, wat is die strikke wat die vyand vir hulle stel, hoe kan ons hulle help om verby daai dinge te beweeg, sodat hulle goeie verhoudings kan hê, sodat hulle onafhanklik kan word en nie vir altyd in ons basement bly nie, né? Um, en net agter die rekenaarskermpie sit en nie volwasse word nie. En dan gaan ons so 'n bietjie praat oor, jy weet wat mense vra altyd vir my, maar wat as my kind op die autistiese spektrum is of leerprobleme het, neuroatypies is of deur trauma is of geboelie word? Wat dan nou van my kind se persoonlikheid? Kan mens nog sê wat is my kind se persoonlikheid en hoe kry ek my kind deur so 'n krisis? So ons gaan daaroor ook gesels. Ja. Dis wonderlik. Dis regtig wonderlik om te hoor en dit is 'n riem onder my hart om te hoor dat die kompas 'n betekenis het vir jou ook want dit is net weer so 'n bevestiging. En ek dink grootedeels ons as vrouens voel baie keer ons het nie 'n kompas nie want jy weet nie watter kant om te gaan nie. En die feit dat jy so ingestel kan wees dan op dit maak dit net soveel makliker. En ek dink wat wonderlik is as ek gaan kyk na die laaste ek wil amper sê die laaste paar jaar in opsigte van soos wat jy sê, die strikke wat die duiwel stel vir ons kinders en nie net vir ons kinders nie, maar vir ons as vrouens en vir ons mans en as jy sekerheid van daai kompas, soos jy sê en jy die regte noord en jy weet jy moet ophou karring en eerder begin aanvaar wie jou kom of wat jou kompas persoonlikheid is, dan kan dit net alles verbeter en jy kan net sterker in jou roeping staan as vrou en as mamma en as 'n besigheidsvrou. Definitief, want jy weet ons leer deesdae uit die neurowetenskap en uit die coaching omgewing leer ons dat jy jouself net moeg maak as jy die hele tyd met jou swakpunte werk en probeer om alles vir almal te wees. Maar as jy ontdek jy hoef nie, dat Jesus die enigste een was wat iets van alles moes wees, sodat hy vir elkeen van ons uitdagings kan betaal en sodat hy die volle menslikheid kon beleef van al die verskillende persoonlikhede. Maar as jy agterkom jy is nou nie Jesus nie, jy is nie die redder van die wêreld nie. Jou roeping lyk anders, dan hoef jy nie alles vir almal te wees nie. Dan fokus jy op daai dinge wat jy wel goed kan doen en dan bou jy verhoudings en netwerk en span en gesin rondom daai dinge wat jy kort kom, want ons is deel van 'n liggaam en as ons dit verstaan, dan kan ons nou regtig fokus op dit wat op ons tafel is en dit voluit doen en dan kan die ander mense wat beter is met die ander dinge kan dit doen. Ons is veronderstel om mekaar so aan te vul. Daai van heel brein en al die verskillende talente en ontwikkel al jou seiens van ek glo net eenvoudig nie daarin nie. Want mense wat dit
glo is gewoonlik trots en sukkel om saam te werk. Terwyl wanneer ek aanvaar, okay, ek sleg met 'n hele klompie goed, wie het ek nodig en hoe bou ek verhouding met hulle en hoe dien ek hulle weer op my beurt met die gawes wat die Here vir my gegee het in die leemtes wat hulle beleef. So dit gaan nie oor onafhanklikheid nie, dit gaan oor interafhanklikheid op gesonde maniere waar ons saam beter is, omdat elkeen van ons doen wat ons moet doen en nie alles probeer doen nie. Ja, dit is nogal 'n moeilike een partykeer. Ek dink al vir die sterker boontjies sal ek sê. En dis Ja. wonderlik te hoor. Dis wonderlik om dit te hoor en daarmee wil ek elke vrou en uitnooi asseblief waar het jy gaan wees. Knyp daai tydjie af. Vind uit dit gaan op Hetty se blad wees. Ek gaan dit op my blad ook sit. Asseblief gaan kyk wanneer sy julle gaan besoek, wanneer sy praatjies doen. Julle kan regtig ek noem dit altyd faith fuel. Jy kan regtig faith fuel hier uitkry en ek in steede van om moedeloos te voel en negatief te wees, glo ek die Here stuur Hetty na ons toe om werklik net weer ons visie reg te kry en net weer te besef waar ons staan in ons gesinne en dit wat ons doen en dat ons mekaar weer kan opbou. En soos Hetty gesê het, weet dat jy kan nie alles doen nie, maar daar is ander wat jou kan help op verskillende maniere. Hetty, baie dankie dat jy hierdie tydjie afgestaan het en ons is vreeslik opgewonde om jou te sien en mag die Here jou bewaar soos wat jy hiernatoe kom en ons kan nie wag om jou te sien nie en mag dit regtig vir jou ook 'n belewenis wees en mag God se heerlikheid uit jou uitstraal in hierdie tyd dat jy werklik elke vrou, elke pappa, elke ouer, elke onderwyser wat daar gaan wees, dat jy hulle sal kan help om net weer opreg daai kompas te vind en uit te gaan en te staan in dit wat die Here hulle vergeroep het. Baie dankie Mariet. Dit is 'n groot en wonderlike gebed en dankie vir al jou werk om die dinge daar saam met die res van jou span in Nelspruit te laat realiseer. Ek het julle nodig. Baie dankie.